Almal dra 'n jas. Dis 'n liedjie wat uit my kinderdae uitkom en miskien ken jy daardie liedjie ook. En in die liedjie word daar verduidelik hoe diere uitgeken word aan die jas wat hulle dra. Nou ons as mens dra ook 'n jas. Ons het of 'n wêreldse jas aan of 'n nuwe jas wat ons van God af kry. In Efesiërs 2 verduidelik Paulus dat ons eers dood was vir die sonde, maar dat ons in Christus lewend gemaak word. En dis hierdie jas wat ons van God af kry, wat ons kan aantrek. Dis 'n jas wat ons bedek met God se vreugde en vrede en liefde. Dis 'n jas wat ons kom beskerm teen die elemente van die wêreld, teen dit wat probeer om ons op ons knieë te druk en te knak as die lewe moeilik raak. Dis 'n jas wat hoop gee wanneer dinge donker lyk. Dis 'n jas wat ons ook laat uitstaan as anders as wat die wêreld ons sien. Dis 'n jas wat ons dra wat Christus sigbaar maak in hierdie wêreld waarin ons lewe. En hierdie jas kom in 'n geskenkpakkie wat vir jou gegee word en al wat jy moet doen is om daardie jas te aanvaar. Dis Jesus wat staan en hy sê, hier is dit. Hier is my vergifnis, hier is my liefde, hier is my genade, hier is my vreugde. Trek dit aan, leef in dit en maak my, Jesus, dan so sigbaar in hierdie wêreld. Wil jy nie hierdie week net weer vir die Here dankie sê dat jy ook hierdie jas ontvang het en dat jy nou anders kan lewe as gevolg van die jas wat jou toevou en bedek. Mooi week.